Môre mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Vanoggend gaan ek nou vir julle wys hoe maak ons wors. Nou hier het ons nou die bak vleis. Hy is nou klaar gemeng en gespeserye. Dis nou 21 kg vleis en 9 kg skaapstertvet. Dis nou die vleis van die bees wat ons self geslag het. En die skaapstertvet het ek hier aan die ander kant by ou Bertus bakbene geruil vir 'n sak haver. Want ons het nou nie skaap om stertvet nie. Nou, ons gaan die vleis maal, maar 'n vleismeel is 'n ding, moet jy reg werk, anders het hy jou bitterlik sukkel. Nou, die siffie en die lemmetjie moet skerp wees. Ons maal hom deur 'n 6 mm siffie. En dan moet jou meel binnekant glad wees. Ons spuit hom sommer met hierdie sprei en koek. En dan moet jou vleis so koud as moontlik wees. Dan werk dinge baie lekker. Ok, nou gaan ons gou die vleis maal en ons gaan vir julle wys hoe werk dit. Nou hier gaan ons. Ok, nou so lyk die vleis gemaal, lekker tekstuur, lekker vet, vleis verhouding, alles boerewors met tekstuur, hy moenie fyn wees soos bologna nie. So hierdie is baie mooi vleis, baie goeie wors. Nou net om die speserye in die wors is net sout en swart peper en naaldjies en koriander. En dan gooi ons so 'n halwe koppie asyn by hierdie mix by, en op die eind voor jy hom stop, gooi ons net 'n liter Stoney gemmerbier by. Dit gee nou net iets aan die wors wat hom baie anderster maak. Nou as iemand die resep wil hê, kan hy net vir ons in die comment blokkie laat weet en dan stuur ons hom vir jou. Dis eintlik nou ten Engeltjie se eie geheime resep hierdie. Ok, hier is ons bak vleis. Nou die vleis is gemaal. Ons het net nou ietsie gesê oor die vleis. Hier is, soos ek sê, hier is nou net vleis en vet in en speserye, niks anders nie. Hier is net skaapvet in, niks vark nie. Ons gebruik partykeer varkvleis, varkvet wanneer ons dit het, maar hierdie wors is reg om gedroog ook te raak. Ou moet nou net nie nog water of iets bygooi nie. As jy die droogwors wil maak, kan jy miskien nog 'n bietjie vet bysit as jy wil, maar hy is 100% reg vir droog. Nou ja, nou gaan ons gou ons worsie stop. Nou ja, hier is ons nou by die stopplek, ons worsstopper is gelaai. En hier is my mooi assistent Annika, sy vir my die worsstopper draai. En ons reg, hierdie derm is skaapderm, dis nommer 26 skaapderm, en ons gaan nou die worsie stop. Daar gaan julle nou sien hoe lyk goeie regte boerewors. Nou toe, daar gaan ons, draai maar. Draai maar. Draai maar. Nou ja, so lyk wors. Ek wat nog nie goeie wors gesien het nie, dis hy daai. Nou ja, ok, ons draai die wors in die bak in. Gooi so 'n bietjie water onder en alles glad is. Dan werk alles net baie lekker. Nou ja, so lyk baie goeie boerewors. En al geld wat ons nou uitgehaal het op die wors, was die derm en die speserye. Wie het ons self geslag en die vet het ek geruil by my ou vriend Albertus Bakbene vir 'n sak haver. Nou ja, daar is ons wors.